Ons is hierso by die ATKV se algemene jaarlikse vergadering en vanaand is daar heerlike vieringe en lekker musiek en lekker mense. En ons praat hierso vanaand met iemand wat die jeug verteenwoordig en ons gaan net bietjie meer uitvind oor wat by die ATKV spesifiek hulle jeugtakke tans aan die gang is wat projekte betref. My naam is Janay de Wet, ek is tweedejaars student. Ek studeer BA Media Kultuur en Kommunikasie met my hoofvakke Afrikaans en Frans, dan ook journalistiek en so 'n bietjie filosofie. En hoe ek betrokke is by die ATKV, ek is visievoorsitter van 'n jeugtak wat gestig is by die universiteit, wat gemik is op die ouderdomsgroep waar daar 'n groot gaping is, 18 tot 35. So dis waar ek betrokke is. Ons projekte is baie gemeenskap en sosiaal-maatskaplik gerig. Kan jy miskien vir ons 'n bietjie uitbrei presies oor wat jou rol as visievoorsitter is by hierdie jeugtak? Wat behels jou dag tot dag take en hoekom dink jy moet die jeug veral betrokke wees by iets soos hierdie jeugprojekte wat julle het? My rol as visievoorsitter is om meer in 'n ondersteunende rol te wees vir die voorsitter, maar omdat ons tak redelik klein is, deel ons die pligte. As voorsitter en visievoorsitter is jou nommer 1 verantwoordelikheid volgens my om jou taklede entoesiasties en passievol te hou oor die taal, die kultuur en die ATKV in die algemeen. Want as jou lede nie entoesiasties is nie, gaan jou projekte nie suksesvol wees nie. En dit is immers die doel. En basies is die doel van die visievoorsitter en voorsitter om nuwe idees en projekte uit te dink, dit neer te lê voor die taak en dan te besluit, kom ons pak dit aan met die idee om altyd 'n verskil te maak. Ek voel die jeug is die toekoms en of jy nou Afrikaans, Engels, Xhosa, wat ook al is, jy kan betrokke raak by 'n ATKV tak, want ons is inklusief, ons sluit almal in. Ek is Carla van Niekerk van Harry Smit se Meester Mol tak. En ek verteenwoordig die tak. Lekker. En by die tak, kan jy vir ons sê, wat is vir jou lekker om deel te wees daarvan? Hoekom is jy passievol daaroor? Maar ons is nog 'n jong tak. Ons het so einde 2015 begin en, ekskuus, 2016. Ons het einde 2016 begin en ek dink dis my passie, want ek is mal oor Afrikaans en as die taal, ek wil self eendag 'n Afrikaans onderwyser word. En die projekte wat ons aanpak is baie prent, so dis baie lekker om daarvan deel te wees. Dis wonderlik. Hoe kan ons aansluit by julle tak? Wel, as jy in die hoërskool is, dan kan jy vir enige van die lede vra, ons dra ons balkies en ons doen elke nou en dan doen ons bemarking by die skool om daarvan te praat en om vir mense vir die projekte te sê. Hallo, ek is Chanel Cookson van Parelvallei Jeugtak in Somerset West en die waarde wat om deel te wees van die ATKV tak vir my beteken is maar net, ek is 'n persoon wat hou daarvan om terug te gee in die, terug te ploeg in die gemeenskap en geleenthede vir ander kinders en mense te bied wat ander mense nie dalk kry nie, wat ek mee groot geword het. So vir my om deel te wees van die jeugtak by die ATKV gee vir my 'n platform om vir ander mense meer geleenthede te bied, net soos die geleenthede wat ek ontvang het. So ja. Hallo almal, ek is Johanay van Durban. Ons probeer by almal uitreik naby ons en ons probeer net die woord versprei. Hallo, ek is Lenay du Plessis van Afriblou in Kroonstad. As julle belangstel in die ATKV, julle kan op die ATKV webwerf gaan kyk. Daar's ook 'n app wat jy ATKV kletswerf, wat jy ook kan gaan kyk en dan na jou naaste tak skakel as jy belangstel. Hallo julle, ek is Kayla Kloete van Jacobsdal en ek dink dit is vir my regtig 'n voorreg om deel te wees van die gemeenskapsprojekte en goed, want dit dra by tot ander mense, dit laat ander mense ook meer leer oor Afrikaans en oor hoe ons ons taal en ATKV kan uitleef. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.